Dan die hoogtepunt is seker ons cricketspan. Ry daar vir ons uit. Ja, die groot wedstryd was dan eintlik al laas Donderdag, die semifinaal wat hulle dan moes gewen het om in die finaal te speel van die kwalifiserende toernooi vir Afrika spanne om dan te kwalifiseer vir volgende jaar se Wêreldbeker wat dan so Februarie, Maart aangebied sal word in Indië en ook in Sri Lanka. So en dan Saterdag was dan net die finaal tussen die twee spanne wat reeds gekwalifiseer het, Namibië en Zimbabwe. Daar in die finaal in Harare was dit dan Namibië wat eerste gekolf het, 167 vir die verlies van 6 opgestel het en Zimbabwe wat dan daarso die finaal gewen het voor hulle tuiskare daar met 7 paltjies. So 2 jaar terug, wat ook al in die vorige kwalifiserende toernooi hier in Windhoek. Ja, Zimbabwe wat teen al die verwagtinge in, ondanks hulle hoë posisie op die wêreldranglys, het hulle dan verloor teen Uganda en ook verloor teen Namibië. So dit was aan die twee spanne wat wêreldbeker toe was, hulle het dan by die huis gebly. Ja, so het dinge daarom reggestel daarso vir hulle. Nou op die skerm dan op die oomblik Nicole Loftie-Eaton van Namibië. Hy is dan aangewys as die beste bowler in die toernooi. Hy het 10 paltjies gevat in die 5 wedstryde. Daar was een wedstryd teen Malawi wat hy met sy eerste bal en sy tweede bal en sy derde bal en sy vierde bal wat hy gebowl het, paltjies gevat het. Ongelooflik. Ja. Nee, wonderlik. Baie dankie.